Onderwys. Wanneer een en een langs mekaar staan, is dit 11. Terwyl 1 plus 1 gelyk is aan 2, dan ons word kinders speelig die mekaar. Hulle staan liefst verbaas, as jy die een is, wat dink is 11. Jy wat moet bestuur, jy wat moet beplan, jy wat moet implementeer, jy wat moet voorsien, jy wat moet verseker, jy wat moet toesien. Jy wat monitor, jy wat moet evalueer, jy wat moet vermoed, dat ons kinders tot niet gaan. Die toekoms van môre blootgestel word aan die onwrikbare natuur. Die jaar is klaar. Wat het jy gedoen? Waarmee is jy besig? Ek sal ekspedities. Terwyl belasting in die rivier swem. Kinders drinkelinge word in 'n poel van jou onkunde. Die sekte word met mening haal, doelloos in die ronde geswaai. Jou richting is sonder eindpunt, wat probeer jy toch bereik? Weer eens 100% drink, dan gryp jy weer die arme drinkeling aan die strop. Vertel die wereld van die moontlike bedrogspel. Terwyl jy die een is, wat nie eens die verskil ken tussen een romaanse twee, sy vir jou, een modder as en een modder seer. Met tranen in my oor vraag ek jou nederig. Kan jy nie sneeuw eerst kaam vir die arme van die ons?